Goeiemorgen geliefdes, dit is weer Dion Allers wat vir 'n paar oomblikke saam met u gaan kuier op hierdie lieflike sonoggend. En ek bid en ek vertrou dat dit met u baie goed gaan. Ek wil vir u sê dat die Here Jesus Christus lewe tot in alle ewigheid en dat hy kom weer om ons te kom haal. Kom ons bid net vir 'n oomblik saam, aangesien ons dit alles gaan natuurlijk waar oor ons praat, gaan oor die Here Jesus Christus. So kom ons bid net saam, kom ons buig ons hoofde, ons bid saam. Vader, baie dankie vir hierdie oggend, dankie dat jy ons by mekaar gebring het, al is ons oor die netwerk, al is ons op verskeie plekke en op platforms. Here, wil ek dankie sê dat in die gees is daar geen afstand nie. Ek wil bid, Here, dat hierdie woord sal spreek tot elkeen, dat hier die woord, wat die woord van God is, dat het rema sal word in elke hart, is my gebed, in die machtige naam van Jesus Christus van Nazareth. Here, dankie dat die breek die woord vir ons oop, dat ons verstaan en onthou wat u vir ons sê. En ek dankie daarvoor in Jesus' machtige naam. Amen. Geliefdes, wel weer eens baie welkom op hierdie sonoggend. Nou, ons is weer op die is ek hier in die kerk, maar hier is niemand in die behalve my gesin, aangesien ons nou weer, die president het dit ingestel, dat ons mag nie nou kerk hou nie. Nou, met dit gesê wil ek graag vanmorgen met u gesels oor 'n woord vir 2021. En ek wil begin deur om die volgende stelling te maak, en ek wil hê dat u moet asseblief baie mooi luister wat ek sê. En dit nie uit verband uit ruk wat ek sê nie, met my eerste stelling. En dit is die volgende, dat vandat die president dit ingestel het en gesê dat daar mag nou glad nie meer kerk gehou word nie, maar toch, terwyl ons gister reis en ons is op die hoofweg op pad terug na ons tuisdorpie toe, stop ons by een van die volstasies en terwyl ons daar stop, klim ons uit en die restaurant wat daar is, was vol gewees. En die mense loop en staan teen mekaar en sit in gesels en so meer. En wanneer jy beweeg in 'n winkelcentrum of so aan, dan is mense by mekaar en hulle sit by restaurant en hulle gesels. En my vraag in my hart is, wat maak kerk anderste? Mense sit toch immers nie in gesels nie, hulle luister na die predikant wat preek, of die prediker, of wat ook al, hulle luister na die persoon wie preek, en na die tyd is daar fellowship, ja, maar die punt wat ek wil maak is die volgende, hoekom spesifiek kerkblok? En ons weet dat die gees van die antichristus al reeds in die werk, die woord van die Here sê dit vir ons, dat die God van hierdie wêreld, wie is die God van hierdie wêreld, praat van die systeem van hierdie wêreld, is Satan. Hy sê die God van hierdie wêreld het al reeds, of is besig en hy maak mense se harte. Hy sê in 2 Korintiërs 4 vers 4, hy sê hy het hulle harte en hulle sinne verblind, so dat hulle nie kan sien nie. En 1 Johannes 5 vers 19 sê dat die hele wêreld lê in die hand van die boosheid. So ons weet dat die systeem, met alle respect gesê, selfs dit wat die president doen, en sy systeme wat hy in plek stel, is die systeem, en is dit nie van God af nie, alhoewel daar prachtige dinge tussendeur mag wees, ek praat dan nie van spesifiek hierdie land nie, ek praat van op verskillende plekke, mag daar dalk mooi dinge wees, maar die groter systeem, die systeem wat aan die werk is, is volgens die woord van die Here in die hand van die bose. Nou ek wil vanmorgen vir u sê, dat daar kom 'n tyd, en ek dink ons is nou so baie naby daaraan, dat die kerk weer eens gaan moet sê, vergeef my, ek vat die hele tyd so aan my neus, maar ek hou aan hoekoors kry, al, dis 'n geruime tyd nou al wat ek sukkel met sinus, maar die kerk gaan moet op 'n tyd gaan die kerk moet opstaan en sê dat, as ek sê die kerk, praat ek nie van 'n denominasie nie, ek praat van die ekklesia, die ware liggaam van Christus, gaan wat opstaan en sê, wel, meneer die president, ons respekteer u, maar ons moet meer gehoorsaam wees aan God, as aan die systeem.
En as God die opdrag gegee het, dan moet ons God eerder gehoorsaam. Onthou julle in Handelinge 4, dit het selfs gebeur met van die disippels. Hulle was belet gewees deur die owerhede om verder te preek in die naam van Jesus Christus. En nou is my vraag, is dit nie maar wat hulle eintlik probeer om die kerk, die gees agter hierdie ding natuurlijk. Ek praat van die gees agter hierdie beweging. Is besig om mense te blok, om fellowship te, om te groei enzovoorts. En is daar directe aanslag op Godse woord en op die samenkomst van die heiliges enzovoorts. Maar op die tyd gaan die gemeente van die, en ek sê die gemeente of die klesia, die kerk van die Here Jesus Christus gaan moet sê, dat wel ons eer u, ons, jy, halleluja, wat ook al, maar ons moet God gehoorsaam. Maar ek wil vir u sê, die kerk kan nie gestop word nie, die kerk sal ook nie gestop word nie, want die woord van die Here maak het duidelik dat Godse woord kan nie gebind word nie, Godse woord kan nie gestop word nie, Godse woord sal sy snelle loop, en dis ook om ek dankbaar is vir platforms soos op Facebook en op YouTube en op al die ander verskillende platforms waar ons mense kan bereik met die evangelie, alhoewel soos meeste van u weet of baie van u weet, het ek nou die dag selfs, het ek, hulle noem het 'n strike teen my YouTube kanaal gehad, waar daar, hulle is 'n strike teen my YouTube kanaal, aangesien ek goed preek, wat hulle sê vals is, alhoewel ek die feite daarop sit, en ek op die webtuiste van die plekke gaan, en wys dat hulle selfs sê YouTube, nee, dis valse informatie, die sogenaamde fact-checkers, wat nie fact-checkers is nie, dis maar net communicatiebeheer, precies wat die nazi's gedoen het, maar nie te min, wat hulle nie van hou nie, en toe het hulle strak teen my kanaal ingesit, so ek is op baie dun ys, en ek wonder of dit al met 'n Afrikaanse prediker gebeur het in ons land, maar nie te min as gevolg van die vaccines waaroor ek gepreek het, maar dank die Here, hy is nog op Facebook, so mense kan gerus daarna gaan kyk en hom share voordat hy ook verwyder word, maar ons weet ons daar is ook getel op YouTube en op Facebook en al hierdie plekke, aangesien ons weet dat die systeem van die antichrist wil nie die waarheid en die gees van die antichrist en hierdie tech giants gaan maak dat ons een of ander tyd gestop word. Dis ook om ons is al reeds bezig om te kyk na 'n nuwe platform waarop ons kan werk en ons vertrou die Here daarvoor. Maar om terug te kom na die woord vir 2021 is dat, wat ek wil vir u sê is dat ons wat al die jare gepreek het en jy wat al die jare gesê het, ons moet 'n staanplek inneem, ons moet 'n standpunt inneem, ons moet 'n ruggraat hê. Gaan ons dit nou doen? Gaan ons nou staande bly? Gaan ons nou sê, wel, ons sal die president, ons respekteer hom, maar ons is meer gehoorsaam aan God, ons sal evangeliseer, ons sal doen wat God se woord sê. Jy sien, hier is 'n tyd waar die koring van die kaf geskei word, waar die bokke van die skape geskei word, en ek sê nie, jy moet blatant uit jou pad uitgaan om die president ongehoorsaam te wees nie. Wat ek probeer sê is, wees meer gehoorsaam aan God. En dit is, ek wil vir jy sê, daar kom een groot beproeving in die tyd waarin ons lewe, en ons is al reeds in die tyd van beproeving, glo ek, waarin ons gaan moet, dit wat ons al die jare gepreek en gesê het, ons moet een standpunt inneem, wel, neem een standpunt in, geliefdes, neem een standpunt by jou werk in, by jou plek van samenkoms, en sovoorts. Mense wat glo dat 2021 gaan net 'n jaar wees van maanskyn en roos, en het gaan beter gaan, en het gaan net lekkerder wees, en al hierdie dinge, ek wil vir u sê, jy is onder 'n baie groot wanindruk, nêrens in die woord van die Here lees ons dat dinge gaan beter gaan nie. Inteendeel, sê die woord van die Here vir ons, sal daar 'n groot dwaling plaasvind, soveel so, dat hulle sal hierdie gees van dwaling so lief hê, en het so volg, dat God sal hulle, God will send them a strong delusion, sê die apostel Paulus, God will send them a strong delusion, omdat mense so lief is vir die leuen, vir hierdie afvalligheid, sal in ons leef in hierdie tyd, en het gaan meer en meer toeneem, waar hierdie sterk, wat is delusion, maar waar hierdie sterk delusion plaas vind, en waar mense het so lief het, so vreeslik, meer as die waarheid, dat God will send them that skap of strong delusion, in 2 Thessalonians hoofstuk 2 kan jy gaan lees, en het is 'n gees daai,
En ons leef in hierdie dag en ons lees wat die woord van die Here verder sê van die afvalligheid en die sondes het sal toeneem. Mense se liefde sal verkoel en al hierdie dinge wat plaas van sê die Here Jesus Christus, dit gaan net erger en erger word. En ek wil vir u sê, ons het gesê ons gaan een standpunt inneem vir die Here Jesus Christus, dan moet ons dit doen. My eerste punt wat ek antwoord raak is, as ons sê dat ons gaan vir die Here Jesus Christus een standpunt inneem, as sy disciples, dan moet ons dit doen. Nommer 1. Nommer 2 is, weet dat die tye waarin ons leven, gaan nie makkeliker raak nie, maar het gaan moeiliker raak. Ek sê dit nie om vir u mismoedig te maak nie, want onthou hier die wonderlike belofte van die Here. Hy sê dat hy sal al, my God will provide all your needs according to his riches and glory in Christ Jesus. Ek kan af gaan lees in Filippense 4 vers 8 en so aan. Die woord van die Here beloof ons, hy sal vir ons sorg en hy sal vir ons voorsien as ons om eerste plaas. Maar die tye gaan nie makkeliker word nie. Ons is op die punt van die aanbreek van die wegraping, glo ek, dit kan enige tyd plaasvind. En in hierdie tyd wil ek graag vir u sê, wil die Here ook hê. In Johannes 3 vers 30 kom Johannes die doper en hy sê hierdie woord, hy sê, hy moet meer word, maar ek minder. U sien, ek dink ook dat wat ek glo die Here op my hart lê is dat wat die Here wil hê en vir ons met ons wil oor praat en met ons in ons harte oor inspreek in hierdie tyd waarin ons lewe is dat ek en jy moet leer om minder te word sodat hy meer kan word. Die Here Jesus Christus wil volle gestalte in my en in jou neem. Maar solank as wat die eie ek te voorskyn kom. Solank as wat die eie, die daar's geen ander woord as om te sê die eie ek, die selfsugtigheid van die eie ek te voorskyn kom nie, kan die Here Jesus Christus nie volle gestalte in ons neem nie. Maar ons gaan moet leer om te sê, Here, vooral onthou ten opsigte van 2021 en die dae wat voorlê, spesifiek, Here, ek moet minder word, nog altyd is dit die waarheid, ja, maar soveel meer in hierdie tyd waarin ons lewe, ek moet minder word en u moet meer word. U is die pottebakker, ek is die klei, vorm my en maak my. Die Heer wil graag, ek en jy moet in hierdie tyd meer en meer tyd saam met hom spandeer. Meer en meer tyd saam met hom spandeer, meer en meer vas en bid, en ook introspeksie doen. Hier is 'n belangrike punt wat ek glo die Here op my hart lê, is baie introspeksie doen. En in ons eie harte, en in ons eie lewens inkyk, ek wat Dion is, moet in my eie hart en in my eie lewe inkyk. En geliefdes, kom ek sê vir u, daar is niks so erg en so gruwelik vir die Here, so trots nie. As jy dink, nee wat, jy is die beste, jy is net, wow, wil ek vir jou sê, hy wie meen dat hy staan moet oppas dat hy nie val nie, sê die woord van die Here. Pas op, voor 'n man se verbreking is trots, sê die woord van die Here. Dit wat Satan uit die hemel uit se val, of dit wat Lucifer, voordat hy Satan was, wat Lucifer se val beteken het, was trots. So, moet nie na jouself kyk en sê, ach wat nie, ek is sharp, ek is honkie dories en daar is niks fout met my nie, man, ek is so gemaak, so laat staan, laat ek net aangaan. En die Here is 100% tevrede met my en ek is net, daar is niks fout met my nie, jy weet, die son skyn uit my ore uit, ek is te prachtig. Nee, daar is een verkeerde afvallige houding en bekeer jou van die wee af. Maar waar jy met ek moet gaan, en introspeksie in ons eie lewe doen, soos wat die woord van die Here sê in 2 Korintiërs 13 vers 5, beproef jouself om te kyk of jy nie geloof, selfs wanneer ons die nagmaal gebruik. Die woord van die Here sê in 1 Korintiërs hoofstuk 11, hy sê dat ons moet onsself op die proef stel om te kyk, hy sê, en ons moet onsself beoordeel. Ons moet in ons eie harte en in ons eie lewens inkyk, wat daar is in ons harte
en in ons levens wat voor die Here een gruwel is, waarvan die Here nie hou nie. Jy sien, kom ek maak iets baie duidelik. Daar is baie dinge wat nie noodwendig net sonde is nie, want jy sien Hebreërs 12 vers 1 en 2 sê die volgende, hy sê, en laat ons die wedloop met volharding aflê, die oog gevestig op Jesus. Hy sê, en terwijl ons elke, ek gaan het in 10 deel vir jou lees, dat jy, ek het 100% recht quoteer, dat jy kan hoor wat sê, hy sê hierso, daarom dan, terwijl ons so'n groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las aflê, laat ons ook elke las aflê, en die sonde, wat ons so makkelijk omring, en die sonde wat ons so makkelijk omring, en die wedloop loop wat voor ons gelees, die oog gevestig op Jesus Christus. Nie alles is sonde nie, maar daar is baie dinge wat laste is. Ja, daar is baie dinge wat sonde moontlik in jou leven is, maar daar is baie dinge wat nie noodwendig net sonde is nie, of wat nie sonde is nie, maar wat laste is. En wat doen dit? Dit veroorsaak, dit is soos die touw wat om jou gedraai word, dat jy nie die wedloop wat voor jou lê met volharding kan hardloop nie, dat jy soos Paulus sê, ek het die wens, en ek parafiseer nou maar net wat hy sê dat, ek het die wenpaal bereik, ek het die wedloop voleindig, in 2 Timoteus 4 vers 7, met ander woorde, kyk in jou eie hart en lewe in, waar is daar dinge wat die Here nie van hou nie, wat in jou lewe is, sondes, laste, dinge wat rarig vir jou, wat tussen jou en die Here staan. Van jy sit nog moontlik in sondes, wat jy weet, die Here met jou oor praat, en met jou oor deel, maar jy kom net nie, jy doen niks daar aan nie. Geliefdes, daar is een rede kom die Here met jou daar oor praat, daar is een rede kom die Heilige Gees, so sterk oortuiging oor jou bring daar oor, is want hy wil jou skoon kry, en reg kry. As ek sê skoon kry, praat ek van slegs deur die bloed van Jesus Christus, vir wanneer Jesus Christus kom om ons te kom haal. Miskien is daar van julle wat nog drank gebruik en rook en vloek en skel, en ek praat nou met gelowiges, omdat ek praat nou met gelowiges, en as gelowige pas daai goeders nie by jou nie, dit pas nie by my en jou nie, dis wat die woord van die Here sê. Miskien is daar mense wat sê, hulle is kinders van die Here, maar hulle bly nog saam in sonde, het voor huwelikse of buitehuwelikse seks, mense wat doreer en tekeere gaan, die woord van die Here sê, die goeders is nie gepas nie, dit is vir God te gruwel. Miskien is daar mense wat skinder, en altyd sleg praat, altyd vinnig is om lelike dinge oor te praat, en lelike dinge beplan. En die Here praat met jou oor hierdie goed. Hoekom? Want hy wil jou, hy berei jou voor, die Gees van die Here berei jou voor, vir wanneer Jesus Christus kom, om ons te kom haal. Ons word nie gered deur werke nie, ons word gered deur die bloed van Jesus Christus alleenlik, maar die heiligmaking proces binnenkant ons, waar die Gees van die Here werk. En ek wil graag vanmorgen wil ek hierdie met u gedeel het, oor wat ek glo die Here met ons deel oor 2021, en dat Christus Jesus in ons volle gestalte wil neem, en hy moet meer word en ek minder. Maar dit gaan moet beteken, dat jy sal moet sê, Here, laat u wil geskied, en dat jy in jou eie hart en lewe inkyk, in jou eie hart en lewe, en sê, Here, hier waar dinge vir u nie aanneemlik is nie, ek sien af hiervan af, ek bekeer my hiervan, ek draai weg van dit, en die Here te vertrou, want ek wil vir u sê, die koms van die Here Jesus Christus is baie, baie naby. Ek wil volstaan met hierdie woord, dit is nie vanmorgen een lang boodskap of een lang preek wat ek gepreek het nie, dit is maar net een gedagte wat ek aan die oor dra, en soos wat nou hierdie week begin, so sal ons nou weer optel, as ek het so mag sê, met ons profesie aktueel en so voorts. Maar mag dit vir u een geseënde dag wees, mag die Here vir u baie ryklik seën, en ek bid en ek vertrou dat hierdie boodskap vir u baie beteken het. Ek wil dit onder die aandag bring, geliefdes. Ons het, en ek glo die Here dit lang terug my gedeel, en ek het so bietjie, maar nou meer,
En ek het gister gegaan en ek het 'n Engelse YouTube kanaal oopgemaak. En ek wil u vra, as jy Engelse vriende het, of as jy self belangstel in die Engelse gedeelte van ons bediening, gaan op ons nieuwe YouTube kanaal, dit is Dion Ahlers English. Op ons YouTube kanaal, tik net in Dion Ahlers English, subscribe asseblief en klik ook op die klein klokkie, wat jou op datum gaan laat bly wanneer ons nuwe preke oplaai. En sê ook vir ander mense, vir al die Engelse mense, go and subscribe on this channel, want ons gaan Engelse boodskappe oplaai. Wat is ons doel en ons rede daarvoor, is dat ons het mense van letterlik en alle eer en here van reg oor die wêreld, noem dit, mense van al oralste, wat sê, ons wil hierdie met ons Engelse mense deel, maar ons kan nie, want ons Afrikaans. So ek wil die Here vertrou, dat ek elke boodskap vat, ek praat van specifiek die profesie aktueel en so aan, en dit sal oor vertaal in Engels, en dit van vooraf preek in Engels, wat ek dan kan oplaai, en ons rede daarvoor is om siele te wen vir Jesus Christus. Dit is my hartklop, is om siele te wen en disciples te maak. Dit is belangrik, ons moet disciples maak. So, ek wil graag baie aandag nou op ons Engelse YouTube kanaal gee. Ek wil jy vraag, word deel daarvan, gaan subscribe, gaan klik op die klokkie, as jy belangstel in die Engelse gedeelte daarvan, maar ek wil jy asseblief vraag, wees ook een disciple, sal ek eerder sê, a silent evangelist, en vraag vir Engelse mense om te gaan subscribe. Ek waardeer dat jy na my geluister het, die Here seën vir jy, en ons sien mekaar nou weer binnenkort, ons sal weer lekker baie gesels. Die Here seën. Amen.